Ons is tans besig met die beginsel van vergifnis. Seker die belangrikste beginsel in jou hele lewe. Onthou wat het ek gesê, jy kan net deur mense seer kry op hierdie aarde. Of alles is jou eie verkeerde keuses, deur ons eie verkeerde keuses. En dis hoekom as jy buite jou gemaksone kom, waar iemand jou te nagekom het of jy self het stupid foute gemaak of verkeerde keuses, dis die area waar ons kan groei. En dis hoekom as ons eers die lewe verstaan en die groter prentjie daarvan en te besef dat niemand is volmaak nie. Almal maak foute. En kom ons hanteer anders soos ons wil hanteer word as ons 'n fout gemaak word. Jesus het op 'n stadium maar gesê, hy sê: "Seën die wat jou vloek. Doen goed aan jou vyande." Ek het gedog, verstaan hy nie hoe die lewe werk nie? Maar totdat ek verstaan het dat dit gaan nie oor die ander persoon nie. Die ander persone is gegewe, dis deel van die lewe rondom my. Dis deel van die uitdagings rondom my. Maar dit gaan oor die keuse wat ek maak. So as ek kies om te vergewe, om te seën, dan sal ek